Ek groet jou in die kostbare naam van ons Here Jesus. Vandaag wil ik graag met jou deel uit Matteus hoofdstuk 7 vers 7 en 8. Bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid, ontvang. En hy wat soek, vind. En vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Jesus gee hierso drie opdragte: bid, soek en klop. Elkeen van hulle het 'n belofte daaraan gekoppel. Kom ons kyk bietjie daarna. Eerstens bid. God wil hê dat ons moet bid vir nie net wat ons nodig het nie, maar ook wat ons wil hê. Jy kan kyk na Filippense 4 vers 6. Jesus sê dat ons sal ontvang wanneer ons bid. Soms word ons gebede beantwoord, maar hoekom ontvang ons dan nie altyd wanneer ons bid nie? Dit kan wees omdat dit nie op daardie tydstip die Here se wil is nie. En dan noop dit ons om te gaan uitvind wat wel die Here se wil is. Onbeantwoorde gebed is dalk 'n aanduiding dat die Here wil hê ons moet sy wil gaan soek. Filippense 4 vers 7 sê: "En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus." Dit is ons antwoord wanneer ons bid. Ongeag sy antwoord, kan ons berus en sy vrede ervaar en aanvaar. Gebed is dan 'n geleentheid om God se wil te bepaal. Dit kom uit in sy woord of gebrek daaraan. Tweedens, soek. Jesus beloof ons sal vind as ons soek. Jeremia 29 vers 13 sê vir ons dat ons die Here met ons hele hart moet soek, sal hy hom ons deur ons laat vind. Maar ons moet hom soek sodat die belofte van vers 11 beslag kan vind. Want ek weet watter gedagtes ek kan gaan in julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. So Jesus se gedagte is dat ons hom moet soek sodat ons deur, soos die Engelse sê, trial and error sal beleef hoe God se plan dan sy beslag kan vind. Ons kan nie net terugsit en verwag dat die antwoord op ons gebede in ons skoot val nie. Ons moet aktief God se wil soek. As ons hom heeltyd soek, sal ons mettertyd sy gedagtes begin ontdek en so sy wil bepaal. En dan derdens, klop. As ons God se wil vaststel, is dit nodig dat ons aan verskillende deure moet klop. Met ander woorde, ons moet verskillende opsies gaan ondersoek. Wanneer ons gebid het, moet ons gaan uitkyk of soek vir oop deure. Ons moet aan deure klop. Prakties doen ons dit deur iemand te gaan sien oor moontlike besigheidsgeleenthede of deur vir 'n bepaalde projek te tender, of ons kan aansoek doen vir 'n pos wat lyk soos iets wat ons graag wil hê. Ons sal gou genoeg sien of dit die regte deur is wanneer die aansoek slaag of misluk. Maar dit kan ook wees dat ek en jy die deur is waar iemand kom klop. Ons kan dalk die antwoord wees op iemand anders se gebede en daarom moet ons sensitief wees daarvoor. Die deur sal weerskante bevoordeel, maar jy gaan nie weet nie of dit so is nie as jy nie bid, soek en klop nie. Ek wil jou uitdaag. Stap uit in die geloof om God se wil te bepaal. Kom, ek bid vir jou. Here, ek wil bid dat U sal gee dat elkeen van ons sal gaan bid vir dit wat ons wil hê en U wil aanvaar wanneer ons dit kry of nie. Ek wil vra, Here, dat U elkeen van ons sal help om te gaan soek. Soek na U wil, soek na U, dat ons U sal leer ken en dat ons dan sal uitstap in die geloof en gaan klop. Dankie dat ons dit voor U kan bring en weet dat U gee die vrymoedigheid, in Jesus se naam. Amen. As jy lid is van 'n klein groep, byt net so 'n bietjie vas, net hieronder volg die vrae wat jy kan bespreek.